Die Here Jesus het by verskillende geleenthede met sy disippels gepraat oor die manier hoe 'n mens na omstandighede rondom jou moet kyk en hoe jy moet waarneem wat rondom jou gebeur en hoe jy moet luister na wat jy hoor. En ek dink ons leef werklik in 'n tyd waarin dit so belangrik is om reg te hoor, reg te sien en te verstaan. Maar kom ons lees wat hy sê in Markus 13 vers 29 tot 31. So moet julle ook, wanneer julle hierdie dinge sien gebeur, weet dat die tyd naby is, voor die deur. Dit verseker ek julle, nog in die leeftyd van hierdie geslag sal dit alles gebeur. Die hemel en die aarde sal vergaan, maar my woorde nooit. Ja, in Matteus 24 en ook in Lukas 21 word hierdie woorde eintlik herhaal. Wat het die Here Jesus hier bedoel? Dit gaan oor waarskynlik oor die dinge wat die wederkoms vooruitgaan, of dinge wat in die lewe gebeur wat 'n invloed het op die lewe wat ons lei en besluite wat ons moet neem ensovoorts. En nou sê hy, weet daar is iets groots wat voor die deur lê, op pad is. Nou waarskynlik die verwysing na dit sal nog in hierdie geslag gebeur, verwys waarskynlik na die val van Jerusalem in 70 na Christus. Nou ons weet dat daar sedertdien verskillende dinge gebeur het, en wat dit eintlik vir ons wil sê, die tyd is naby. Wees versigtig, sien wat gebeur, neem kennis wat gebeur en hou dit in konteks met dit wat eintlik moet gebeur. Nou ons verwag almal, elke gelowige verwag dat die Here Jesus moet terugkom. En baie keer word daar voorspellings gemaak, dit gaan nou gebeur, dan gebeur ensovoorts, en ons het net nie daardie insig om dit te kan doen nie, om te kan voorspel, akkuraat voorspel nie. Dis ook nie ons werk of ons reg om dit te doen nie. Wat ons wel moet weet, is dat wanneer dinge rondom ons gebeur, oorloë wat uitbreek, nasies wat teen mekaar opstaan, ekonomiese verval en dreigemente, en ek wil nie nou name en lande noem in die konteks van wat ek wil sê nie, maar net dit sê. Neem kennis van hierdie goed. Kyk rond, sien wat gebeur en verstaan dat die mens, ek en jy, maar tydelik hier op aarde is en dat ons tyd ook verbygaan en dat dit wat eintlik moet gebeur, sal gebeur. Ongeag alles wat so verkeerd kan loop in die lewe en in die lewe rondom ons. Kom ons hou maar net vas aan dit wat die Here beloof het. Moenie jou laat afdwing van die waarheid, weglei van die waarheid nie. Bly daarby. Wees oortuig daarvan dat hy in beheer is en bly. En loop mooi.